Goeiemiddag. Wonderlik, en het is een groot voorrecht van mij om hier te wees. Dit is ook baie intimiderend om hier te wees, omdat dit die heel eerste spreekgeleentheid is waar ek moet optree, waar die inleiding een uur en een half is. Het julle die program gekyk? Jy gaan so nie denk, wat? Dikkie, sjoe, kos een man op een paard. Ek het gedink, ek wil met julle gesels, waarschijnlijk oor die belangrijkste ontdekking wat ek gemaakt het oor die laatste 30 jaar. Dit klinkt ook een bykie dramatisch en een bykie hyperbool, as ek nou dit sê, maar dit is absoluut die waarheid. Ek het gedink om vir julle te sê, ek het al baie interessante preke gepreek in die laatste 30 jaar, waarschijnlijk van die meest vermakelijke preke, was die preke oor verhoudinge. Ek het verlang vir hele paar jaar sulke reekse aangebied in Suid-Afrika oor verhoudings, wat maak liefdevolle volwassen verhoudings. Nou, een lekker ding van verhoudings is, as jy oor verhoudings praat, het jy allemaal sy aandag in die kamer, want allemaal sukkel daarmee. Daar is nou nie een ou wat nie daarmee sukkel nie. Dis die grootste bron van inspirasie of depressie in die lewe, is verhoudings, as hulle reg loop, en of as hulle verkeerd loop. En dit is die een ding wat Jesus gesê het, maak die geestelike volwassenheid van iemand bekend. As jy na die geestelike volwassenheid van iemand wil kyk, kyk jy net na een ding. En dit is, hoe tree jy op teenoor ander mense? Dit sê God, ek sê nie so nie, God sê so, dit is een baie belangrike ding. Nou, ek het sikke reekse aangebied oor verhoudings en dit was entertaining galore. Ek het geweet as ek genooi word na plek en ek moet, dit was so 7 boodskappe, as jy hulle gaan doen, jy weet, jy gaan hierdie ouwens vat op a wild ride. En dit gaan wees van ongelooflik snaaks na skielik onverwags hartseer en so. Nee, so emotionele ding. En het was een baie kostbare, wonderlijke bediening. En as jy reaksie van een gehoor kry, as jy preek, of jy het een lesing of een lering, en jy het reaksie van een gehoor, dan is het baie makkelijk om te dink, dit was baie suksesvol. Dus die teendeel is natuurlijk ook waar, is die van julle wat al die vorige gehad het om te preek, as jy by mense preek of praat of een lering of wat ook al, en jy kry zultje reaksie van die gehoor. Dan is het baie makkelijk om weg te stap en te dink, oh my goodness. Wat ek natuurlijk al baie gedoen het. Maar die verhoudingsreeks was die een reeks wat net, het was net altyd massively successful. Maar dit was nie, by verre nie, die mees effectieve bediening wat ek gehad het in 30 jaar se tyd tot dusver nie. As ek moet kyk na effectieve bediening, en ek moet sê, goed, wat is jou definitie van effectieve bediening, en ons praat nie oor die reaksie van die gehoor, en van, jy weet, hoe meer levend en entertaining, of levend het is nie. Jy praat van, hoe roer dit mense sy harte en levens? Dan was die verhoudingsseminar nie naasten by suksesvol so nie. Maar die een onderwerp wat vir my elke keer platslaan, en ons kom nou net terug van die Vrystaat, ek en my vrou, ons het gaan bedien in Koppies in die Vrystaat, en toe die Ooskaap omgekom, en daar ek weer gesien, weer bedien, en ek gaan nou vir julle sê wat het is, en daar oor gepraat en gesien hoe diepgaande roer dit mense sy harte. Met een gehore wat jou glad nie ken nie, preek hierdie preek, praat oor hierdie onderwerp, en iets eenaardig gebeur met mense, sal nou sê wat het is. Daarmee saam wil ek sê, in 30 jaar se beradingssessies, nou, party van julle, ek weet nie, of julle van berading hou nie, sit ook mense wat mal is oor berading, maar ek wil nou vir jou sê, daar is min dinge wat jou rug so kan breek, soos een beradingssessie. Kan jy jou voorstel, jy moet vir 3 ure lang, dag in en dag uit, luister na ander mense se vuil wasgoed? Nee, is hier een polisman nie so?
onder ons. Is hier? Wat is hier? Polisman? Een, net een. Nou sê ek, die mense wat polisie is, ek het al baie gedaan, denk ek, dis al wat met die ouens te doen het. Van die ochend tot die aand, is die skelmstreke van mense. Dis al. Dis al hoekom hulle bestaan. Dis die rede hoekom hulle in uniform is en werk het, is omdat mense skelm en boos is. En dis hulle hele lewe. Dink net, jy moet so lewe hê. Dis al wat jy, volgende as jy die bed uit, jy gaan werk toe, dan gaan jy weet te doen hê met die tjol van ander mense. Ander ou wat net so moeilike werk het, sy spiekop. Is waar. Hy staan botste langs die pad, jy jaag, dan stop hy jou, dan skel jy hom uit. Nee, ek bedoel, hoe met die ou? Anyway, na jare van beradingssessies het ek iets ontdek. Daar was min dinge wat so effect op mensese levens het in een beradingssessie. Soos dit waaroor ek wil praat hierdie naweek. En ek wil het vir julle sê. So wanneer het doen het met oop groepsbediening, was daar min goed in my beleveniswereld wat mensese siele so roer, wanneer jy te doen het met one-on-one beradingssessies en die moeilikheid van die lewe en die hartseer waardoor baie mense gaan, is daar min goed wat mense A, so geconfronteer het en B, so genees het. Soos hierdie onderwerp. En is baie belangrik dat ek vir julle al twee hierdie goeders noem, geconfronteer en genees. Want hierdie twee gaan saam, daar is iets, gaan nou vir julle sê wat het is, probeer een spanningslijn bou, daar is iets, dat is iets wat ons saglike confrontatie is. En as jy dit sou waag om dit te omhels, sal het jou ontsaglik bedien en vertroos. Nou, ons het nou net een liedjie gesing wat sê, ons wil mans wees na Gods hart. Toe dog ek wil vir julle vra, hoe? Enige antwoorde. Hoe? Hoe word jy een man na Godse hart? Vergifnis. Hoekom? As jy allemaal vergewe wat jou bevind, dan sal jy man na Godse hart. Ok, wat sal jy sê as ek vir jou sê, miskien? Sal jy geïnteresseerd wees? Goed. Hoe word jy een man na Godse hart? Sê wie? Opinie 3 vers 9? Is dit eerlijk jou antwoord op my uitdaging? Jou antwoord is, dis my opinie. Kan ek jou vraag, hoekom was David een man na Gods hart? Wat sê die Bybel, hoekom was David een man na Gods hart? Ok, hou hom, het jy hom? Hou hom net. Kan jy antwoord? Nee, ek het hom. Jy het hom, maar hou hom. Hou hom, broer. Ok, hoekom, wat maak jou man na Gods hart? As jy in die wil van die Here is. Sê wie? Waar? Wys my. Wees my. Kan jy my wees? Dit is baie belangrik. Ek probeer een baie definitieve punt maak. Ek gaan ook nou. Goed, maar baie dankie. Dan is jy een man na Gods hart. Sê wie? Jy gaan nou sê, soos die broer daar, het staan in die Bybel ernst. Nee, en hy is nie verkeerd nie, het staan daar. Is heel te maar recht. Ek het een voorbeeld van wat hy genoem het. En jy reken, dis hoekom hy een man na Gods hart was. Ek wil net vir julle sê, boys, julle het dit nou net gesing. Die antwoord. It was in the song, man.
Ik weet, dit is verbuisterend. Want jij weet hoe ik geconcentreerd. Nou, als jullie Bijbels het, blaai gauw naar die boek Handelinge. Ik wil net wijzen, jullie allemaal was reg, soort van. Hoofdstuk 13. Vers 22. Enige iemand kan het gauw lees. Lees het gauw hardop ter wille van die groep, asseblief. Enige iemand. Daar staan dit. Hoekom was David een man naar Godse hart? Asseblief, ja. Hij zal al mijn opdrachten uitvoeren. Daar zit. So jij zei nou, ja, maar dit is wat ik gezegd heb. Ja, dit is wat jij gezegd hebt. Maar het is baie belangrijk dat de mensen het raak zien. Wat maakt jou een man naar Gods hart? Die feit dat jij die liedjie zingt, kwalificeer je niet. En het is belangrijk dat je dit kent. Prijs die Heere voor een kostbare liedjie, soos die een wat ons nog net gehad het. Maar je moet verstaan, wat maak van Abraham een man na Godse hart, of David, of ons kan hulle afnoem. Die helden van geloof, je kan door Hebreërs 11 gaan, as jy sou wou. En ons wil een bykie kyk daarna, maar ik wil hem op een andere manier benaderen. En ik wil twee ander belangrijke vragen voor jullie vragen. En ons kan sê, dit dien as ons inleiding vir die naweek. Vraag nummer 1. Wat is die belangrijkste openbaring van die karakter van God, waar sonder geen ander van Godse karakter openbarings verstaan kan word nie? Langsin, hier kom hy weer. Wat is die belangrijkste openbaring van Godse karakter, waar sonder geen van die andere openbarings van God verstaan kan word nie? Oké, okay, ons het genade, liefde, gerechtigheid, wat beteken? Oké, okay, wat betekent gerechtigheid? Als ik zeg Jezus is mijn gerechtigheid, wat betekent dit? Lekker vraag. Vraag 1b. Heiligheid? Enig iemand anders? Als hij gesê het, hy gaan iets doen, dan doen hij dit. Nog iemand? Oké, okay, ik wil nou vir julle sê, wat sê die Bijbel? Die Bijbel sê, die belangrijkste openbaring van Godse karakter, waar sonder geen van die andere openbarings van Godse karakter verstaan kan word nie, is nie genade nie. Dis ook nie liefde nie. Weet julle dit? Het staan in die Bijbel. Maar dit is inderdaad Godse heiligheid. Godse heiligheid is altijd die een karaktereigenskap wat altijd eerste genoemd wordt in die skrif. Altijd. En Godse heiligheid is die eigenschap van Godse karakter waar sonder, als je dit niet verstaan, nie, kan je iets zoals die openbaring van Godse liefde ook niet verstaan. Nie. Want hoe verduidelijk je voor iemand dat de liefdevolle God iemand in die hel gooit? Hoeveel zin maakt dit voor jou dat liefde dit zal doen? Maar je ziet, als je liefde verstaan, zoals wat mensen graag verstaan vanuit hulle eie context en vanuit hulle eie hoek, zal je nooit verstaan als ons praat of zou praat oor die feit dat God liefde is nie, want dat is één ding wat ons eerste moet verstaan. Altijd eerste, en dit is die feit dat God heilig is. En dat zijn heiligheid niet net die Engelsen sal praat van een concern, een bezorgdheid in die Oude Testament was nie. Maar dat die heiligheid van God een van die directe oorzaken was, hoekom die kerk in Handelinge gegroeid het. Wil jullie dit zien? Ja,
Alright, Handelinge, bly daar. Hoofstuk 9. Ek gaan ons nog so'n bietjie daarover praat. Ek dink, ek wil net gou kyk, ek dink is vers 14. Kyk het gou saam met my, is dit? Nee, is nie vers 14 nie, wag. Ek moet dit nou net kry. Dit is nie 9 nie, wag, bly in Handelinge. Ek wil net kyk of dit nie 19 is nie. Het een van julle een foon wat kan soek? Ek wonder of het nie 11 is nie. Soek net daar die vertroosting van die Heilige Gees. Soek net in Handelinge, net die woorde, die vertroosting van die Heilige Gees en sê vir my watse versie kry jy daar. Kyk, terwyl jy hom soek, wie soek dit? Kyk, hier is een interessante ontdekking in die versie. Daar is twee eienskappe wat gemaak het dat die gemeente gegroei het. Die een eienskap was die vertroosting van die Heilige Gees. Die ander eienskap was die feit dat die kerk in God vreesen, of in die vrees van God gelewe het. The fear of God. So as jy dit net gou kry, skuis man, ek het nou die versie verloor hier. Nee, nee, dit is Handelinge, dit is definitief Handelinge, hoor. 13. Dit mag hy wees. Nee. Nee, maar ons is baie naby nou. Hoor? Ons is daar, dit is daar. Dit is, soos jy gesê het nou. Goed, as iemand nog soek, hou net soek net gou aan. Dat ek net daai gedagte klaar maak. Die openbaring van Godse heiligheid is altyd die eerste karaktereienskap van wie God is. En dit is ook die eienskap waarop al die andere eienskappe gebou is, wat ons openbaar sien. Die heiligheid van God eerste. In twee hoofstukke in die Bybel, Jesaja 6 en die speelhoofstuk Openbaring 4, kry ons een uitdrukking van die troonkamer. En in die troonkamer van God sien ons die troon, God wat sit op die troon in sy heerlikheid en krag en majesteit en die engele wat om die troon is. En die engele roep iets uit. En dit wat hulle uitroep is heilig, heilig, heilig en nie genadig, genadig, genadig nie. Nou dis een baie belangrike saak, want jy sal sê, maar God is genadig en die waarheid dit is, hy is. Maar jy kan nie Godse genade verstaan, as jy nie verstaan dat hy in die eerste plek heilig is nie. En daar is drie openbarings van God, wat baie, baie sterk na vore tree, altyd en altyd in hierdie volgorde. Eerstens, sy heiligheid. Tweedens, sy oordeel oor alles wat onheilig en onrein is. En derdens, sy onbeskryflike genade. En hierdie drie, nie die een nie, nie die genade of die oordeel nie, maar al drie is baie belangrik om te verstaan as jy God wil leer ken. En mense wat God leer ken, kom in 'n posisie om mense na God se hart te word. Hoekom? Want hulle weet wie God is. En wat maak dit so 'n groot verskil? Alles. Mense wat God sien in sy heiligheid en in sy heerlikheid, het een reaksie. Eintlik twee, maar die een vloei uit die ander een. Die eerste reaksie is, mense wat God sien in sy heiligheid, onmiddellik word oortuig van hulle eie onreinheid. Altyd eerste. Tweedens, mense wat God sien in sy heiligheid, bely sonder verskonings, dadelik hulle onreinheid voor 'n heilige God, om te ontvang sy vergifnis en sy reiniging. En derdens, mense wat die heiligheid van God sien, val op hulle knie of op hulle aangesigte, soos die skrif sê, en aanbid hom. Nou, as hierdie groep manne wat hier sit, 'n gebrek het in A, die oortuiging van hulle eie onreinheid, B, die afwesigheid van bekering voor God, en C, spontane aanbidding, beteken dit, dat hierdie groep manne verstaan nie dat God heilig is nie. Dis die gevolgtrek, gaan het weer sê.
As 'n groep manne, kom ons sê hierdie een, en is afwesig by hulle die oortuiging van die onreinheid en bedrog van hulle eie harte. B, die feit dat hulle sonder verskonings en sonder onderhandelings voor God kan staan en hulle sonde bely, dadelik, sonder enige iets anderste, en C, op hulle aangesig te val en God aanbid, as die spontane reaksie van hulle harte beteken dit, hulle verstaan nie dat God heilig is nie. Verstaan dit nie. En weet jy wat gebeur in die kerk, wanneer die kerk vergeet, of uit die sig verloor, dat God heilig is? Die kerk verstaan nie meer, wat is vriendskap met God nie. Want die kerk sal aanhaal uit Johannes 15, dat Jezus gesê het, ek noem julle nie meer diensknegte nie, maar vriende. Maar die kerk, dieselfde een, sal nie oplet, dat die disippels Jezus nooit 'n vriend noem nie, maar altyd Here. En dat die vriendskap met die Here lê juist daarin dat hy die Here is. En die kerk se bewustheid daarvan bring 'n oortuiging in hulle harte van wie hulle is en wie die Here is. En dit bring by hulle die vrees van die Here. Ons gaan nou daai versie opspoor. Kan nie glo ek het hom nie hier nie, hoor. Hy's uit my kop uit. Nee, maar die kerk wat groei in die vrees van die Here en die vertroosting van die Heilige Gees. Wat 'n geweldige belangrike ding. Die heel eerste openbaring van God is wie hy is. Wat vir my so interessant is, ek sit in berading. En dan vertel die man en die vrou, hulle sit daar vir huweliksberading. En dan vertel sy van die goed waarin haar man betrokke is. En hy vertel my die goed waarin sy betrokke is. En ek vra vir hulle, is julle Christen? En hulle sê ja. En ek vra by watter kerk is julle, en dan vertel hulle my die enigste regte kerk. Nee, hulle kerk. Gelewendige kerk. Great praise and worship. Met 'n great pastor. 'N great program. Met uitreike en vla. Maar as een ding wat hulle nie verstaan nie, is die God met wie hulle kon sy sulke verhoudinge het, soos wat hulle sê hulle het, weet hulle nie, dat dit die Heilige is. En dat hy geen oogare vir onreinheid en onheiligheid het nie. En hulle weet dit nie. En daarom is dit vir hulle heeltemal moontlik om in sonde te lewe en te dink, dat hulle 'n great verhouding met die Here. Hoe het hulle daar gekom? Nou wil ek gou vir julle vra, ek het hier 'n paar skriffies wat ek net wil hê julle moet lees. Dit was vraag 1. Ons so nou kom by vraag 2. Maar as ek gaan nou net hierdie versies, ek dink is so 5. Ek gaan hulle net gou-gou uitdeel. As ek kan, kan ek enige iemand hier kies? Wie is bereid om te lees sommer jy? Levitikus 10 vers 3. Is lekker deur in die Ou Testament. Iemand hierso? Wie is bereid? Goed. Numeri 20 vers 13. Iemand hierso bereid? Goed. Jesaja 6, jy kan maar net oopmaak by Jesaja 6, jy gaan nou nie die hele hoofstuk lees nie. Iemand daar so, Openbaring 4, en kom ons vat iemand daar in die middel, is jy reg? Enig iemand, wat sal lees? Going, enig iemand, wat daar sê? Pa, kom man, tek sal pa lees nou, want hy gaan nie ophou nie, pa. Johannes 14 vers 26, en dan iemand miskien aan die hoek, sal iemand daar vir ons iets lees? En dit is Johannes 17 vers 11. Hier is een vreselijk interessante ding. Wie is die God voor wie ons staan? Wie is hy? Nou, kyk gou-gou na die eerste skrifie. Wat was dit? Levitikus 10 vers 3. Sal jy dit vir ons hardop lees? Toe sê Moses vir Aaron, die Here het gesê, wie een offer vir my bring, moet besef dat ek heilig is, sy ontzag vir my en vir die hele volk duidelik is. Aaron was spraakloos. Moses sê vir Aaron, weet jy wie God is? Nou, Moses is die type van Jesus wat later sou kom. Hy lei Israel uit 'n gevangenis, of uit slavernij. Is waar die paasfeest vandaan kom, met die Exodus. Aaron is die eerste hoëpriester, wat ook die type is van Jezus. Aaron se twee seuns gooi wierook in 'n pan,
Nie volgens die voorskrifte van God nie. En een vuur, gaan sê die vorige versie, gaan vanuit Godse aangezicht en verteer die twee seuns voor hulle pa. En Moses draai na Aaron en sê vir hom, lees gou weer die versie, hoor gou die woorde. Die Here het gesê, wie een offer vir my bring, moet besef dat ek heilig is. Sy ontzag vir my en vir die hele volk duidelik wees. Die vorige versie sê, die twee seuns het een vreemde vuur aangesteek in die vuurpanne. Nie volgens die voorskrifte van God nie. En Moses sê vir Aaron, twee seuns verloor, twee seuns staan nog. Die volgende twee seuns gaan aan met die volgende offers, maar twee van sy seuns is vernietig. En Moses sê, want wie een offer aan God bring, moet weet dat hy heilig is. Nou, dit is een baie belangrike ding om te hoor. Wat is die volgende versie? Wie gaan dit lees? Moses en Aaron het weggedraai van die volk af, en toe hulle by die ingang van die tent van ontmoeting kom, het hulle op hulle knieën geval terwyl die magtige teenwoordigheid van die Here vir hulle sigbaar kom. Goed, wat een vertaling lees jy daar? Oké, okay, ek het net gou lees in die ou vertaling. Het iemand een ou vertaling wat julle kan lees daar? Of sal ek het gou doen? 20 vers 13. Skies, ek wil hom net in die ou vertaling kry, hoor. Dit is die waters van Meriba, waar die kinders van Israel met die Here getwis het, en hy hom onder hulle as die heilige laat ken het. Skies, dit is nie die versie wat jy gelees het. Nee, ek het 6 gelees. O, ek is jammer, broer. Lees gou vers 13. Dit is gebeur by die Meriba waters, waar die Israelite met die Here visie gemaak het, en waar hy hom as die heilige aan hulle ken. Ja, dankie. Daar was die regte een, jammer. O nee, jou vertaling sê dit net so krachtig. Die belangrike boodskap is, dis waar God vir Aaron en Moses sê, dat hulle die beloofde land nie sal ingaan nie. Omdat God vir hulle gesê het, praat met die rots. Toe vervies Moses hom. Toe slat hy die rots. Moses kan bly wees dat hy met sy lewe afgekom het. En God verbied Aaron en Moses toegang tot die beloofde land op grond van die volgende. Hoor mooi, staan daar. Ek het my as die heilige laat ken. Daar staan dit. Vers 13. Dit is die waters van Meriba, waar die kinders van Israel met die Here getwis het, en hy hom onder hulle as die heilige laat ken het. Weet jy, wie is God? Dit is een geweldige belangrike vraag. Maar dit is nie net in die Ou Testament, waar dit so een ontzettende bepalende onderwerp is nie. Dit is ontzettende belangrike ding. Elke liewe ding van judaïsme, van die tempeldienst, was voorgeskryf met die heiligheid van God as die bepalende factor. Jy kon nie een offer net maak soos wat jy wou en volgens wat beskikbaar is nie. Jy moes hou by die voorskrifte van God. Hoekom? Want hy is heilig. Nou, kyk gou hoe ontwikkel die tema 'n bietjie verder. So kom ons gaan na Jesaja 6 en wil jy lees, sê wat dit Jesaja 6 het. Kyk gou begin lees, begin by vers 1, ek sal jou stop. Goed, stop daar. Skies, en ek wil jou daar stop, omdat wat nou gaan gebeur, van hy woorde af, was die oordeel van God oor Israel wat onrein en onheilig is. Die oordeel van God wat kom, as gevolg van die heiligheid van God. Nee, maar is het nie vir jou interessant? Nommer 1, hoe apostolies die hemel is nie. Daar staan, in jou dag, ken julle die term apostolies? Nee, ons het gepraat van die apostolies. Nee, dis die ouwens uit die AGS en die Pinkster ouwens. So as jy nou gereformeerd was, het jy gepraat van die apostole. Nou kom ek vertel julle hoe apostolies is die hemel. Die hemel is so apostolies, nee, dat die engele skreeu so hard,
dat die tempelse deurposte bewe. Dis hoe apostolies die hemel is. En wat skree hulle? Heilig, heilig, heilig is die Heere God. Die aarde is vol van sy heerlikheid. Die eerste reaksie van Jesaja is, wee my, ek is onrein. En in die teenwoordigheid van die heilige God, staan jy uitgeets, soos een seerduin. Dis die eerste ding wat hy uitskree. En volgende is, ek is onder een volk wat onrein is van lippe. En Jesaja wend om tot God. God reinig Jesaja. En die volgende ding wat gebeur is, God vra vir Jesaja, wie sal ek stuur? En Jesaja sê ek. Hoe geweldig is die openbaring van Godse heiligheid, die effect op Jesaja se lewe? Maar sal julle my nou glo, dat het woordeliks omtrent gebeur in Openbaring hoofstuk 4? Openbaring hoofstuk 4, lees, wie gaan dit lees? Daar so, ok, lees het van, jy sal gaan so af in die hoofstuk, en sal jy sien, skies, ek kan nie die versie onthou nie, hy praat van die vier engele, wat om die troon is, die een lyk soos 'n luiper, die een soos 'n arend, nee, het jy die versie? Ok, lees van daar af, en dan, wat sê hulle, dis wat hulle uitroep, lees gauw van daar af. Skies? Nee, gaan af en, tot jy sien daar waar die engele beskryf word, die een is soos 'n luiper en 'n arend, sien jy dit? Gaan so bykie af. Vers 7, En dan roep hulle uit, heilig, heilig, heilig. Sien jy die versie? Ok, lees vandaar. Wat een merkwaardige toneel, wat beskryf word, die speelbeeld van Jesaja hoofstuk 6. En die feit, die oomblik wat die engele daar staan, in waarheid staan daar, en elke keer wat die engele sê, heilig, heilig, heilig is die Heere God, val die 24 ouderlinge op hulle aangezichte, werp hulle kroone voor God neer, en aanbid hom. Dis 'n spontane reaksie, daar is nie 'n voorganger nie. Dis iets wat net gebeur in die teenwoordigheid van 'n heilige God. Jy kan nie anders te nie. Daar's nie iemand wat nou sê en het orchestreer en allemaal nou inlei en opcharge tot hulle nou warm is nie. Dis iets wat hier binnen in my hart gebeur. Dis net, ek kan nie anders te, die oomblik wanneer ek voor God kom, soos Jesaja wat sê, Here, ek is onrein van hart. Dis net 'n spontane ding wat uitkom, of die 24 ouderlinge wat op hulle aangezichte val en God aanbid, die heiligheid van God is geweldig, maar nog is het einde nie. Kyk gewoon na die volgende skrif, en dit was Openbaring, Johannes 14. Nee, wie dit gaat? Iemand hier voel het vir my. Wie was dit? Daai kant toe, Johannes 14 vers 26, lees gauw daar. Dis so bekende versie, dankie. Nee, wat praat, oor die geest van God wat werk onder gelowig is, wat word die geest van God wat onder gelowig is werk genoem? Die heilige geest. Die geest van heiligheid. Maar kom, ek lees julle nog iets. Uit die priesterlike gebed van Jesus in Johannes 17, praat hy met sy vader, en hy noem sy pa, sy vader, iets. En ek wil hê julle moet dit hoor. Johannes 17 vers 11, wie lees dit? Daarso. Is dit nie merkwaardig hoe Jesus met sy vader praat nie? En hy noem hom o heilige vader. En toe hy sy disciples leer bid, soos Christus nou gesê het, leer hy hulle die eerste ding wat hy vir hulle leer is, laat u naam geheilig word. Nou kom ek sê vir jou, die heel eerste openbaring van Godse karakter is die feit dat hy heilig is. En as daar een ding is wat een mensenlewe onherroepelik verander, is dit die feit dat God heilig is. En die oomblik wanneer een mens die heiligheid van God gadeslaan, verander dit sy lewe onherroepelik. En iemand wat die liefde van, of die heiligheid van God verstaan en sien, is ook iemand wat vir die eerste keer in sy lewe die liefde van God kan verstaan. Want Godse liefde is nie los van sy heiligheid nie. En as 'n mens hier sit en jy dink dat jy 'n verhouding met God in liefde kan hê, terwyl jy in onreinheid en in onheiligheid lewe, verstaan jy in boeretaal nie die sekwiese oortjies van wie God is nie. En dis die eerste verskriklike belangrike ding. Daar is nie vriendskap met God buiten die heiligheid van God nie.
want God is 100% heilig. Maar hoor hier, die eerste belangrijkste openbaring van die karakter van God is die heiligheid van God. Wat is die eigenschap? En nou moet jullie mooi luisteren, want het is misleidend. Wat is die eigenschap wat God die hoogste aanskryf bij mensen? Denk nou mooi, want het is misleidend. Wat is die eigenschap wat God die hoogste aanskryf onder mensen? Van alle eigenschappen wat die mens kan doen. Hierdie ene eigenschap, hoogste, wat is dit? Liefde. Nederigheid, zelfvernedering. Godvreesendheid. Gehoorzaamheid. Samuel 15. Lees mijn ma van mij toen ik klein was. Van het klein is, dwars deur mijn tienerjaren, lees mijn ma van mij 1 Samuel 15. Een of andere reden het sy gereken, dit gaan een groot impak op mijn leven. In 1 Samuel 15 staan hier die woorden. Wat denk jij, het God die meeste baar en die vet van ramme of vergaves? Weet je niet dat wat God begeer boe enig iets anders? Is gehoorzaamheid aan die stem van die Heere. Wil jullie dit lees? Kom eens lees het. Kijk gewoon jullie Bijbels. In Samuel. Nou, als jij geantwoord het liefde, en al, dan is die verkeerd niet, want dis die uitvloeisel van gehoorzaamheid. Niks van dat is verkeerd nie. Maar ik wil, jy moet het hoor, so. Jy moet hierdie woorde hoor. 1 Samuel 15. 1 Samuel 15 is een hartseer hoofdstuk vir Saul. Want dit is waar Saul sy koningskap verloor het. So kom ons begin bij vers 15. Ek gaan sommer daar begin lees. En Saul sê, Samuel vraag, vir Saul, vers 14, wat ze geblaar hoor ek hier, van kleinvees het my oor en een gebulk van beesten wat ik hoor, en Saul sê, van die Amalekiete het hulle dit gebring, want die manskap het die beste kleinvee en beesten gespaar, om aan die Heere die God te offer, maar die ander het ons met die banvloek getref, en toe sê Samuel vir Saul, vers 16, hou op, dat ik jou kan meedeel wat die Heere vandag met my gesprek het, en hy antwoord om spreek, en Samuel sê, vers 17, is jij, hoewel je klein was in jou eie oe, niet toch die hoof van die stammen van Israël nie, die Heere het jou als koning oor Israël gesalf, en die Heere het jou op die pad gestuur en gesê, gaan jy en tref die sondaars die Amalekiete met die banvloek en vecht teen hulle totdat hulle vernietig is, waarom het jy dan, wat het ek gesê? O, waarom het jy dan nie die stem van die Heere, of na die stem van die Heere geluister nie, en op die buit afgestorm en gedoen wat verkeerd is in die oor van die Heere? Toe sê Saul vir Samuel, ek het na die stem van die Heere geluister, en gegaan op die pad waar die Heere my gestuur het, en Agag die koning van Amalek gebring, maar die Amalekiete het ek by die banvloek getref. Maar die manskap het van die buit en kleinvee en beeste geneem, die beste van die bangoed om aan die Heere die God en Gilgal te offer. Daarop sê Samuel, het die Heere beha in brandoffers en slagoffers soos in gehoorzaamheid aan die stem van die Heere. Kijk, om gehoorzaam te wees is beter als slagoffer. Om te luister is beter als die vet van ramme. Want wederstrevigheid, dis rebellie, is een sonde van, die Engels sê, witchcraft. Waar sê hy? Die Engelse Bijbel sê, rebellion is as the sin of witchcraft. En eie sinnigheid is afgoderij en beeldedienst. Omdat jy die woord van die Heere verwerp het, het hy jou as koning verwerp. Handelinge 13 sê, David is een man na Godse hart, omdat hy gewillig was om alles te doen wat God sê. Ons lees een baie interessante ding, en dit is dat David was nie foutloos nie. David was nie sonder probleme en foute en geite nie, maar daar is een ding wat ons in Davidse hart sien ten alle tye, en dit is, hy wil na God toe terugkom. Hy wil sy hart onder God buig. En selfs toe hy moord gepleeg het, en egbreek gepleeg het, en oortuig is deur die profeet Nathan van sy sonde, het David onmiddellik sy hart en lewe voor God geskeer. En voor God homself verneder. Sy kind is wel dood. God het sy kind geneem.
Maar David's leven is gespaard. En hij wordt in het Nieuwe Testament genoemd een man naar God's hart, omdat hij bereid was om alles te doen. Weet je wat is die geweldigste ding in berading? Die geweldigste ding in berading is mensen zitten daar in die hartseer van hun levens. En hulle sit daar in die onreinheid van hulle harte en in die rebellie van hulle eie levens. En wat hulle wil kom hoor by die dominee is a quick way, een vinnige manier om met te fix een gebed, een seën uitspreek en laat hier die seën op hulle neerdal of iets wonderlik, gaaf, oulik en great. En hulle verstaan nie dat hulle sit voor die heilige God, wat alles oordeel, wat onrein en onheilig is, en hulle definieer een verhouding met daardie God, heeltemal los van reinheid en heiligheid. En dat hulle denk dat hulle is disciples van Jezus, en dat hulle volgelinge van God is, en kinders van God, en deel van die heilige volk van God. Soos dit beskryf word door Petrus, terwijl hulle lewe net soos wat hulle wil. En jy denk, hoe is dit moontlik? Hoe ver moet jy nie verdwaal wees in jou hart en in jou leven om by daardie plek uit te kom nie? En dis nie al nie. Die een persoon met wie ek praat, is een vurige worship leier. Jy denk, maar is dit moontlik? Is dit moontlik om in die kerk te sit? Mense sê, ja, maar jy slag Rikert, jy moet een bykie verstaan dat die kruis van Jezus en het genade kom bring, broer, genade. Alright, oké, alright. Ek noem vir jou twee name, jy verduidelik vir my die situasie. Twee name, Ananias en Safira. En toe? Maar dit was aan na die opstanding, broer. Dit was dan nou na die genade tydperk. Sien jy wat ek sê? En daar staan, die kerk was so vervul of gevul met of die mens, dat niemand het het gewaag om hulle by die kerk te voeg nie. Hoekom nie? Want hulle het verstaan dat die God in die midde van die kerk is heilig. Hy is God. En die mense wat hulle by hom skaar, weet dat daar is geen eienskap hoër aangeslaan in die oë van God, as om aan hom gehoorsaam te wees. Geen eienskap nie. Dis waaroor alles gaan. Kom ek vir 'n laaste vraag by, om te sê, want uit dit uit kan ons gaan kyk na die bediening en persoon en karakter van Jezus. Maar hoor hier, wat sê die Bybel, hoe groei een mens in geestelike volwassenheid? Dit is een groot vraag, het kwel baie mense in die kerk, baie. Is, hoe groei jy in geestelike volwassenheid? Dit word beskryf in die boek onder andere Hebreërs, maar ook in Jakobus en in 1 Johannes, wil jy sê? Ja, jy praat nou van Hebreërs 5. Nee, klink het vir my, is het reg? Hoe staan daar in Hebreërs 5, groei een mens tot geestelike volwassenheid? Nou, dit word in die negatief gestel. Dit sê in Hebreërs 5, julle is nie volwassen nie, want, en dan gee jy een antwoord. Ons kan het nou omswaai en sê, as jy dit doen, groei jy tot volwassenheid, jy dit nie doen nie, bly jy een kind. So, hoe word geestelike kindwees gewaarborg, geestelike onvolwassenheid, gewaarborg in die lewe van 'n Christen? Wat moet jy nie doen nie? Om een geestelike onvolwassen mens te bly, al is jy 50 jaar lang een Christen. Wat sê Hebreërs 5? Wil julle kyk, laaste versie. Sal ons gou gaan kyk. Hoor hier, want hierdie is powerful stuff. Goed, Hebreërs is 'n bietjie agter in die Bybel. Hebreërs 5 lees so. Vers 12. Daar staan, want hoewel julle vanweë die tyd bedoelende, die skrywer skryf aan hierdie gemeente en hulle is ten die tyd van die skrywe van hierdie brief, is hulle al 30 jaar lang Christene. 30 jaar lang gelowiges. So die skrywer sê vir hulle, vanweë die tyd wat julle al by Jezus is,
moes julle gewees het leraars, het julle weer nodig dat een mens julle die eerste beginsels van die woorden van God moet leer, en het julle het weer behoefte aan melk en niet aan vaste spijzen nie, want elkeen wat melk gebruik is onervaren in die woord van gerechtigheid. En die skryver sê, hy sê julle is bekend met die woord van gerechtigheid. As het nou na die woord gaat, vraag 1b, wat betekent het? Hy sê vir hulle, dis nie dat julle nie weet wat die woord van gerechtigheid is nie. Julle is onervare daarin. Julle doen dit nie. Julle is daaraan nie oorgegee nie. So julle kom nog steeds by mekaar, sondag en in julle huisgroepe en julle programme en julle goed en is great en is mooi en is blessings en is halleluja en is amen en is great en is alle goed. Maar jy weet dat jy buig nie jou lewe daaronder. En omdat jy aan God nie gehoorsaam is nie, groei jy nie en bly jy 'n kind. En dieselfde ding wat Paulus vir die gelowiges in Korinthe sê in 1 Korintiërs 3, ek dink vers 1, 2 en 3, sê hy vir hulle, ek kon nie met julle spreek soos volwassenes nie, maar soos klein kinders in Christus. En dan noem hy vir hulle hoekom. Hy sê, omdat julle nie gehoorsaam wil wees nie. Hy sê dit, hy verduidelik net nou in sy woorde, maar daar's die belangrike ding. Die eienskap wat die hoogste aangeskryf word, deur God, onder mense, is dat hulle aan hom gehoorsaam sal wees. Nou, ek wil vir julle by dit, die volgende net gee, miskien om julle te help dink daaraan. Ons leef in 'n tyd waar gehoorsaamheid, enige soort gehoorsaamheid word heeltemal afgespeel na 'n absolute sekundêre onbelangrike rol. Gehoorsaamheid is nie belangrik nie. Is dit nie vir julle interessant dat wanneer 'n land in 'n krisis van oorlog kom en daar hulle word aangeval deur vyande en daardie land moet 'n weermag oprig. Is dit nie vir julle interessant, dat die heel eerste ding wat hulle die troepe leer, heel eerste ding, is wat? Absolute gehoorsaamheid. Jy kry nie onder troepe, 'n type van 'n postmoderne lering, van die korporaal wat inkom en sê, yes boys, of persone. Tree aan, as julle wil. Vir die wat so gelei voel, ek wag vir julle buite. Jy kry dit nie. Daar word geweldig op die regte van mense getrap in die weermag. Gaan klaarlig gerus aan. Wil jy jou land verdedig hê? Doen wat die korporaal vir jou sê. Of sterf. Het jy geweet dat dit is presies die evangelie? Die evangelie is, wil jy lewe? Doen wat God sê. Dit is die eienskap wat die hoogste aangeskryf word. Ek wil net iets vir julle sê, ek wil sê, iemand vra my nou die dag, gee God om oor jou gevoelens. En die eerste antwoord is nee. Daar's twee antwoorde. Die eerste een is nee. God vra nie oor hoe voel jy daaroor nie. Hy vra nie of jy voel of hy heilig is of nie. Hy vra nie oor wat jou opinie oor die belangrikheid van gehoorsaamheid voor die troon van God nie. Vra nie jou opinie nie, vra nie na jou gevoel nie. As net een ding wat hy sê, wil jy lewe, doen wat ek sê. En jy sê, maar sou ek dit doen, Here, dan lei u my regheid na die Kolosseum toe waar die leeu's vir my wag. Weet jy hoe wreed is dit, dat die leeu's my en my gesin verskeur, en die rede hoekom hulle dit doen is omdat ek my knie buig voor God en sê, Here, ek gee u my lewe, ek staan onder die gesag,
I'm submitted to you. Ek is aan u onderdanig. Ek doen wat u sê. En omdat ek dit doen, verloor ek alles wat lief en dierbaar is in my lewe. Wat 'n soort God is dit? Kan jy dit antwoord? Nee, maar my God sal dit nie doen nie. Regtig nie. Regtig nie. Al die disippels waarvan ons weet, behalwe Johannes, want ons is nie seker nie, het almal gewelddadige dode gesterwe. Ek vraag vir my seun, ek het twee seuns, my oudste is 'n seun, my middelste is 'n seun en my jongste is 'n dogter. My seun kry 'n werksaanbod. 'n baie wonderlike werksaanbod. 'N lieflike werksaanbod wat jou ontsettend gevlei laat voel dat daardie mense jou uit 'n klomp ander mense uitsoek en in jou die aanbod maak. Is 'n groot ding. En my vra vir my, pa, moet ek ry of bly? Moet ek het vat of moet ek los? Wat dink pa, help my? En ek besef dat daar is een eienskap wat my seun moet leer, meer as enige ander eienskap en gawe wat my seun het, en hy het baie gawes, waar ek die Here baie bly is, maar daar is een wat hulle allemaal tramp, en dit is my seun moet kan leer, om na God te luister en te doen wat hy sê, al lei dit tot sy verderf. As my seun dit nie kan leer nie, het ek hom niks geleer nie, as ek hom dit nie leer. As hy een ding is wat ek my seun moet leer, is A, wie is God? Wie is God waarlik? Die God wat nasies laat sidder. Mense wat hom sien, op sy troon sit, en die volgende ding, dat daar is niks belangriker op hierdie aarde, as om te doen wat God sê nie. Niks belangriker. So hy sê, pa, wat moet ek doen? Ek sê, wel, gaan sit in jou kar, in jou parkeerterrein, gebruik soveel tyd as wat het nodig is, en sê vir God die volgende. Moet nie vir hom vra, moet ek ry of moet ek bly nie, want dit is nie nou die belangrikste vraag nie. Die belangrikste vraag is, is jy bereid om te doen wat hy sê? Maak die saak wat die gevolge is nie. Dis die belangrikste vraag. Ek sê, gaan sit in jou kar, maak jou deur toe en werk hierdie saak met God uit. Kan jy vir hom sê, Here, ek is bereid om te doen wat hy ook al vir my sê, maak nie saak wat die gevolge is nie. En as jy dit kan uitwerk, en jy besef, jy het dit deurgewerk in jou hart, ja, Here, ek staan voor u, dis waarlik, waarlik my hart, dan vra jy, Here, moet ek ry of bly? Nie voor dan nie. Ek sê, nie sê klaar is, en bel jy my. So, nou wag ons vir die oproep. En nou pause ek net gou daar. Ek wil nou klaar maak. Ek wil eindelijk inkom vir die landing op hierdie baie belangrike inleiding. Ek vra gister vir my seun. Hier is alleen. Hy het 'n meisie. En hulle praat van trou. Maar ek sien hy talm om die oom te vra. Die meisie se pa. Talm my. En ek dink by myself, dis nie kenmerkend van hierdie seun nie, want as hy 'n oortuiging in sy hart het, dan reageer hy. Ek sal nou aanpaus daar. En ek sê vir hom, ek laat weet hom gister in 'n WhatsAppie. Ek sê vir hom, seun, is jy regtig oortuig oor die meisie? Hy sê vir my, pa, ek wil net iets vir jou sê. Die rede hoekom ek nog nie die oom gevra het nie, is omdat ek vir God gevra het om vir my te sê wanneer is die tyd reg. En daardie tyd het nog nie gekom nie. Hy sê, pa, maar as daardie tyd kom, sal ek berge verskuif om by die oom uit te kom. Ek wil net die oortuiging in my hart hê dat die tydsberekening, hy sê, pa, ek is heeltemal oortuig dat hierdie meisie is 'n vrou vir my. Heeltemal oortuig in my hart, maar ek is nie oortuig in my hart dat die tydsberekening is reg. Ek wil die oortuiging hê dat voor God in die reinheid van my gewete is die tydsberekening reg. En daarom, pa, kan die ringe maar bietjie wag, hulle sal nie roes nie, is sy woorde. Sê hulle kan bietjie wag, hulle sal niks oorkom nie. Hulle kan bietjie wag. Ek wil net seker maak die tydsberekening is reg. Ek wil vir jou sê, waar sit
en het bedien my so, as my kind, sulke goed sê, ek aanpoos gou, my kind het vir die mense gaan sê, hy sê vir hulle, met die werksaanbod, hy sê, ek wil net vir julle sê, verskriklik dankie, ek so gevlei, so geëerd, dat julle my vra en my uitkies, maar ek kan ongelukkig die aanbod nie aanvaar nie. Hulle vra vir hom hoekom nie. Hy sê, omdat ek in my hart voel, dat die Here se taak met my, waar ek nou is, is nog nie klaar nie. Die persoon wat die uitnodiging gemaakt het, sê, maar sê nou, ek sê vir jou, die Here het vir my gesê, ek moet jou vra. Hy sê, jy kan vir my sê, maar ek moet met my gewete voor God staan. En ek kan nie vir jou met 'n rein gewete sê, dat die taak wat die Here vir my gegee het, is klaar nie, en alhoewel hierdie die breuk is, hulle noem dit, hulle het dit genoem, die mense wat hoor, my kind kry die aanbod, sê, dis 'n kariermaker. En my seun sê, dit mag dalk die einde van my wonderlike kariere wees. Maar ek is nie seker, ek is klaar nie, daarom bly ek. Weet jy, hoekom sê hy dit? Hy sê dit, want hy weet dat God stel nie belang in kariermakers nie. God stel nie belang in die breuk van jou leven nie, want die God waarvan ons praat, is 'n God wat 'n skaapwagtertjie 'n koning kan maak in 'n agtermiddag. Hy gee nie om oor die kariërebreuks nie, wat hy soek is jy en ek wat sê, Here, hier is my hart, maak nie saak wat die gevolge is nie, maar ek wil my buig onder u gesag, dis wat belangrik is, al trap hulle my in die grond in, Here, ek buig my hart voor u, al lei hulle my in die Koliseum in en laat die leeu's op my los, Here, ek buig voor u, geef vir my so'n man, hy word genoem, 'n man na God se hart. As jy dit nie kan verstaan nie, kan jy sing, kom ons wees mans na God se hart tot die pink is. Jy sal daar die man nie wees nie. En dit het kos hier binnen in my die ontdekking om te maak, dat die Here dis nie die houding van my hart nie, as dit dalk die onhouding is. Jy kom dalk achter, maar daar sekere goed wat jy, die sekere areas waar jy vreeslik graag gehoorsaam wil wees aan die Here, en daar sekere areas waar jy nie wil nie. En die heel eerste deurbraak in my en jou lewe is die herkenning om te verstaan voor wie staan ons. Wie is hy? Wat is die belangrikste openbaring van sy karakter? En wat is die hoogs aangeskrewe eienskap by lewe van 'n mens in die oë van God? Namelijk om aan hom gehoorsaam te wees en aan hom onderdanig te wees. En dit is die evangelie van Jesus Christus. Vat gou hierdie gedagte waarop ons nou, ek gaan bid nou hierna. Hoor gou die gedagte, ons kan volgende keer saam weer praat daaroor. Een van die mees merkwaardige, bonatuurlike, goddelike eienskappe van die bediening van Jesus, is dat hy bedrieglike, verworplike, verdraaide, agterbakse mense, soos ek en jy, in staat stel om aan 'n heilige God gehoorsaam te wees. Dit is een van die grootste fenomene van die evangelie, dat 'n agterbakse mens, wat in sy wese vervalle is, deur God aangeraak kan word om aan God gehoorsaam te wees. Is dit wie jy is vandag? Dis die vraag. Kom, ek bid saam met julle. Here Jesus, ek weet, veelheid van woorde verander nie harte of lewens nie, is waar, maar die gees van God se heiligheid wat roer in ons binneste, is die verskil. En terwyl ons hier by mekaar is, Here, wat 'n voorreg vir my om saam met hierdie broers te kan wees, broers wat al baie lank al aankom, met die woord van die waarheid in hulle ore en in hulle harte. Broers wat uit die gemeente uitkom, wat 'n passie en 'n liefde vir Jesus het. Wat 'n voorreg om saam met hulle te wees. Maar omdat ek my eie hart ken, weet ek ook, Here, dis heeltemal moontlik vir hierdie broers, om die pad met die Here nie te stap nie. Dis moontlik. Ek kyk na my eie lewe en hart. En u ken ons harte.
U weet wat in ons levens aan die gang is, waarlik in ons harte roer. U weet wat gaan aan achter ons toe voordere by die huis. U ken ons families en verhoudings. U weet wat in ons gedagtes aangaan. Waarmee hou ons ons bezig in ons harte? Wat is die goed wat ons bedien? Die goed wat waaroor ons fantaseer? Die goed wat ons hele lewe in ag in greep het. U weet wat in ons aangaan. U weet hoe ons vandag voor u staan. Die heilige van Israel. My gebed is, Here, ek het dit so nodig. My gebed is dat u hierdie saak vir ons sal oopbreek. Dankie vir die bediening, kosbare bediening van die Seun Jesus Christus. Wat het vir ons moontlik maak om uit die modder geruk te word en op een rots geplant te word, sodat ons kan doen wat God sê. Here Jesus, mag hierdie naweek en hierdie gesprekke ook in die harte van die broers wat hier sit vind, waarlik en nie net in die liedjie nie, maar waarlik mans na God se hart. Bid dit in Jesus se naam. Amen. As julle die versie kry wat ek soek, ek gaan hom ook nou soek. 9:31. Kan ons dit net gou lees? Ek wil dit baie graag lees, want dit is so kosbaar. Ja, 9:9 klink reg. Ja, dis dit man. Jou broer is so reg. Ek lees het gauw. Ek gaan soek een vers. Hoekom soek ek vers 14? Dis het in my kop sê iets 14. Jy is reg. 31. En die gemeentes deur die hele Judea en Galilea en Samaria het vrede gehad. En terwyl hulle opgebou is en gewandel het in die vrees van die Here en die vertroosting van die Heilige Gees, het hulle vermeerder. Wat 'n kosbare versie, dankie, Chris, waardeer.